Almagtige Hemelse Vader, ons dank U in hierdie oggend dat U ons hier bymekaar gebring het. O Here, baie dankie vir hierdie voorreg wat ons het, dat ons kan leer wat in die toekoms gaan gebeur. Here, gee dat ons oë geopen sal word, dat ons sal raak sien dit wat tans reeds in die wêreld gebeur, dat ons sal raak sien hoe naby U koms is. En Here, gee dat ons voorbereid sal wees daarop om U te ontmoet. Ons vra dit om Christus ontwil alleen. Amen. Reg, Daniël 9. Een van die bekendste gedeeltes in profeseë. Ons kan eintlik 2 weke praat oor net Daniël 9 vers 24 tot 27, maar ons gaan probeer om die hele Daniël 9 vandag te doen. As ons begin, vers 1, in die eerste jaar van Darius, die seun van Ahasveros, uit die geslag van die Meders, die koning, wat koning gemaak was oor die koninkryk van die Galdeërs. By watter hoofstuk trek ons nou? Wanneer het Darius koning geword? Darius het koning geword in hoofstuk 6. Met ander woorde, dit wat ons nou gaan doen, het in dieselfde tyd afgespeel as Daniël 6. Daniël 6 is Daniël in die leeukuil gegooi, as ek reg onthou. So ons is in daardie tyd wat hy in die leeukuil gegooi is, het hy ook hierdie gesig gesien. Die groot ding is elke keer ons moet onthou, Daniël is nie kronologies nie. Hy spring 'n bietjie rond in tyd. Wat ons ook weer hier lees, Darius is koning gemaak. Ons het ook geleer toe die skrif aan die muur verskyn het vir Belsasar, en Kores was die koning wat die aanval geloods het. Kores het die stad oorgeneem, maar toe het hy Darius ingestel as koning. So dit is net weer 'n bevestiging van daardie gedeelte wat ons hier kry. Goed, daai het ek nou al vertel, vers 2. In die eerste jaar van sy regering het ek, Daniël, in die boeke gemerk dat die getal jare waaroor die woord van die Here tot die profeet Jeremia gekom het, met betrekking tot die pynhope van Jerusalem, 40 volle jare was. 70 volle jare was. Nou moet ons onthou, Israel is op 3 verskillende tye weggevoer. Daniël is 605 voor Christus weggevoer. Toe was die volgende een toe die koning weggevoer is, as ek reg onthou, 597 en toe hier in 587 is die derde een gewees. Nou is dit 70 jaar of feitelik 70 jaar van die 605, die eerste wegvoer. Nou wat is daar bedoel? Is daar bedoel die eerste, die tweede of die derde? 70 jaar van wanneer af? En dit is wat Daniël nou hier oor gaan beginne pyns. So, eerste ding is, Daniël was hier al 'n man in sy 80er jare. Ons het laas keer uitgewerk dat Daniël op die heel jongste 81 was toe hierdie gebeure plaasgevind het, heel moontlik hier by 85 rond. So, ouerige man op daardie tydstip. Hy bestudeer die boekrolle van die Bybel wat hy tot sy beskikking het, en dit wat hy gelees het, is dit wat ons kry in Jeremia 25 vers 11 en 12. En hierdie hele land sal 'n pynhoop, 'n woestynny word, en hierdie nasie sal die koning van Babel 70 jaar lank dien, en as 70 jaar vol is, sal ek oor die koning van Babel en oor die nasie, spreek die Here, hulle ongeregtigheid besoek en oor die land van die Galdeërs, en sal dit ewige wildernisse maak. So daardie gedeelte het waar geword toe die Meders en Perse Babylonië oorgeneem. So die land is 'n woestynny gemaak, maar hier staan oor Jerusalem en Israel dat hulle ook 70 jaar sal weg wees. En die ander plek waar dit opgeteken is Jeremia 29 vers 10. Want so sê die Here, as eers 70 jaar vir Babel verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. So daar's 2 verskillende geskrifte waarin Daniël toe sien 70 jaar, en hy besef, ons sal later agterkom op hierdie stadium, was 67 jaar reeds verby. Dit was 3 jaar voor dit voltooi, voor die eerste een voltooi is. So dit was of 3 jaar, of omtrent amper nog 20 jaar wat hulle moes wag om terug te gaan. Ook in Jesaja lees ons, Jesaja 44, wat van Kores sê, hy is my herder, hy sal alles volbring wat my behaag, deurdat hy van Jerusalem sê, dit moet gebou word, en die tempel moet gegrond word. En Daniël lees hier die profeseë. Hy het reeds die vorige gesigte gesien. Hy het nou gesien dat die Meders en Perse oorgeneem het en dat Kores vir Darius aangestel het, maar hy het ook hierdie stuk in Jesaja gelees en hy weet Kores is die een wat die verligting gaan bring, wat gaan maak dat Jerusalem herbou word. Een van die groot goed, as ons kyk na wat Jeremia gedoen het, is hy waarsku die Israeliete teen valse profete. In die tyd, in die begin van die ballingskap, het die profete
of in ons taal die predikante, op die kansels gestaan en gesê, die mense skop stof op, daar gaan nie ballingskap wees nie, dit gaan goed met ons in ons land, ons woon in vrede en voorspoed en sulke dinge. Laat my so dink aan vandag. Dis dieselfde woorde wat ons gereeld hoor, dit gaan eintlik goed met ons. En as ons net nou kom by huidige gebeure, gaan ons sien hoe sleg gaan dit eintlik met die wêreld vandag. So hy waarsku hulle teen hierdie profete wat hierdie mooi klinkende woorde uitspreek. En dit is nie die waarheid wat die profete praat nie. Goed, as ons lees Esdra 1 vers 2, staan daar vir ons, so sê Kores, die koning van Persië, al die koninkryke van die aarde het die Here, die God van die hemel, aan my gegee, en hy het my opgedra om vir hom 'n huis te bou in Jerusalem wat in Juda is. So, ons kry op 'n klomp verskillende plekke in die Bybel, kry ons bevestiging van, dis dieselfde boodskap wat ons elke keer kry, dat God het hierdie dinge lank voor dit gebeur het. Kyk, Esdra is later geskryf, maar Jesaja baie lank voor die tyd geskryf, en dit is presies wat toe gebeur het op teen die einde. Die ander interessantheid is, Daniël was 'n profeet, en hy het 'n baie hoë regeringspos beklee, en nogtans het hy tyd gemaak om die Bybel te lees. Want baie van ons sê, ons is so gejaag, en veral onder die jonger mense, daar is nie tyd, ek het nie tyd om die Bybel te lees nie, ek gaan maar so aan. En dit is ongelukkig wat gebeur in ons tyd, dat daardie gesindheid heeltemal oorneem. Dan kom ons by vers 3, en ek het my aangesig tot die Here God gerig, om met vas en in roukleed en as, my aan gebed en smeking te wy. Met ander woorde, Daniël gaan in rou in. Hy besef die tydperk is feitelik verby, maar hy gaan in rou in en hy begin bid. Hy besef dat die 70 jaar verby is, maar hy tree by vir sy volk by God in, en hy vra dat God die eerste datum, die datum wat hy op weggevoer is, moet gebruik dat hulle so gou as moontlik kan terugkom in hulle land. So dit is sy smeekgebed wat hy dan het. Dit wys ook vir ons dat Daniël die Bybel letterlik vertolk het. Ons kry 'n baie groot ding, ons kerke aanvaar die Bybel letterlik, maar die meeste kerke aanvaar nie die Bybel letterlik. En Daniël het gelees, daar staan 70 jaar, en Daniël lees 70 jaar is 70 jaar. Nou kry jy hierdie mense wat die Bybel allegoriseer, vergeestelik en so, wat sê, dis 'n tydperk, en 70 is 'n mens se leeftyd, so dit kan so iets wees. Dit is die tipe boodskap wat uitgaan. Ons moet letterlik lees dat wat daar staan, en ons moet aanvaar dit wat in die Bybel geskryf is. Vers 4, en ek het tot die Here my God gebid en belydenis gedoen en gesê, ag Here, groote en gedigte God, wat die verbond en goedertierendheid hou vir die wat hom lief het en sy gebooie onderhou. En ek gaan nou eintlik sonder te veel onderbrekings verder, wil net noem, hy tree vir sy hele volk in by God. Hy bid nie net vir homself, hy bid vir sy volk. En dit is ook iets wat ons moet doen. Ons is so geneig om gebed, ons behoeftes na God te bring, maar dit moet weier gaan as net ons. Dit moet die behoeftes van ons volk wees, die behoefte van ons gemeente. Ons moet met daardie dinge, moet ons na God toe gaan. Weier nog as ons gemeente die behoefte van die kinders van God. Met ander woorde, die behoefte van alle gelowiges wat daar is, moet ons na God toe gaan. Die ander interessantheid is, hierdie is 'n addisionele gebed. Dis nie sy oggend of sy aandgebed nie, dis 'n ekstra gebed wat hy bid. Dit is hoe ernstig hy voel oor die saak. Hy spandeer ekstra tyd. Onthou wat het ons net nou gesê, hy's 'n profeet, hy het 'n hoë regeringspos, en hy kom, daar's 'n moeilike probleem, en nou maak hy meer tyd om te bid. Ons hardloop so rond as ons hierdie ekstra probleme kry, dat ons minder tyd het vir bid, en ons hardloop en probeer self die ding oplos. Dis die tye wat jy met meer tyd maak, en meer tyd met God spandeer. Hy doen ook hierdie gebed in roudrag, hy het die as op sy kop gegooi als, en hy pleit as 'n onwaardige, dat God sy profesie gestand moet doen. Ek dink nie een van ons kan ons op dieselfde vlak, naaste by op dieselfde vlak plaas as wat Daniël was in die godsdienstige lewe nie. En hy beskou hom as onwaardig om die gebed te doen. Dit is net weer 'n les van nederigheid vir elkeen van ons. God se beloftes nooi ons uit om deel te neem, om nie afsydig te staan van gebeure nie. En dit bring ons by 'n teks soos 2 Petrus 3 vers 12. Julle wat die koms van die dag van die Here verwag en verhaas. Met ander woorde, ons kan dat die Here vinniger kom. En dit is 'n opdrag wat na ons toe kom,
Ons moet die dag van die Here verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Nou, hoe kan ons hierdie dag verhaas? Ons moet in ons gebede vir God ook vra, en dit moet vir ons erns wees, dat ons God vra om te kom na hierdie aarde. En as ons kyk wat is toestande op hierdie aarde, raak dit al hoe meer noodsaaklik, dat ons vir God vra, dat hy moet kom terwyl hier daarom nog gelowiges is op aarde. Want ek dink die hoeveelheid gelowiges word amper daagliks minder. Ja, ek weet nie of daar 'n spesifieke getal, dit is meer na die Jehovah getuies wat glo die 144.000 wat ons van leer, die Jode. Hulle glo daar gaan net 144.000 hemel toe. Ek glo dis amper 'n oop uitnodiging, maar daar moet soveel as moontlik, want God sê op 'n paar plekke, hy wil nie sien dat enige iemand verlore gaan. En daarom is dit ons taak om die evangelisering so te doen, dat ons die maksimum hoeveelheid mense kan kry wat sal, ja, maar ons kan hom nog steeds verhaas, deur vir hom te vra ook dat hy moet kom, dat hierdie dinge vinniger moet gebeur. Ja, daar is twee maniere van verhaas, die een is deur die evangelisering en die ander een is deur gebed, en dit beide moet ons doen. Ja, goed, Daniel was nie spesiaal toegerus vir die gebed nie, maar hy was 'n gelowige en hy het die profesieë bestudeer. En dit is waarom ons vandag ook hier by mekaar is. Ons bestudeer die profesieë, dat ons moet kan sien wat aangaan om die agtergrond te kry oor hoekom ons ook moet bid en dan hoe ons moet bid. Kom ons gaan aan met Daniel se gebed. Ons het gesondig en verkeerd gedoen en goddeloos gehandel en in opstand gekom van u gebooie en van die verordeninge afgewyk. En ons het nie geluister na u knegte die profete wat in u naam gespreek het tot ons konings, ons owerstes en ons vaders en tot die hele volk van die land nie. Aan u, Here, kom die geregtigheid toe, maar aan ons beskaming van die aangesig soos dit vandag is, aan die manne van Juda en aan die inwoners van Jerusalem en aan die hele Israel, die wat naby en die wat ver is, in al die lande waarheen u hulle verdryf het, oor hulle ontrou wat hulle teen u begaan het. Here, aan ons kom toe beskaming van die aangesig, aan ons konings, aan ons owerstes en aan ons vaders, omdat ons teen u gesondig het. By die Here onse God is barmhartigheid en vergewing, want ons het teen hom opgestaan en na die stem van die Here ons God nie geluister om te wandel in sy wette, wat hy ons deur die diens van sy knegte die profete voorgehou het nie. Maar die hele Israel het u wet oortree en afgewyk deurdat hulle nie na u stem geluister het nie. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort wat geskrywe is in die wet van Moses, die knegt van God, want ons het teen hom gesondig. En hy het sy woorde in vervulling laat gaan wat hy oor ons gespreek het, en oor ons rigters wat ons bestuur het, deur ons groot onheil oor ons te bring, wat ons onder die ganse hemel nie gebeur het, soos in Jerusalem nie. Soos in die wet van Moses geskryf is, al hierdie onheil het oor ons gekom, en ons het die aangesig van die Here onse God nie om genade gesmeek, deur ons te bekeer van ons ongeregtighede en ag te gee op u waarheid. Daarom was die Here wakker oor die onheil, om dit oor ons te bring, want die Here onse God is regverdig by al sy werke wat hy doen, maar ons het nie na sy stem geluister nie. Nou dan, o Here onse God, wat die volk uit Egipte land met 'n sterke hand uitgelei en vir u naam gemaak het soos dit vandag is. Ons het gesondig, ons was goddeloos. O Here, laat tog volgens al u geregtigheid u toorn en die grimmigheid van u stad Jerusalem, u heilige berg, afgewend word, want om ons sondes en ons ongeregtighede van ons vaders ontwil is Jerusalem en die volk 'n voorwerp van versmading vir almal rondom ons. Hoor dan nou onse God na die gebed van die knegt en na sy smekinge, en laat ter wille van die Here u aangesig skyn oor u heiligdom wat woes lê. Neig u oor, my God, en hoor. Open u oë en aanskou ons verwoeste plekke en die stad waar u naam oor uitgeroep is, want nie op grond van ons geregtigheid werp ons smekinge voor u aangesig neer nie, maar op grond van u groote barmhartigheid. Here, hoor, Here, vergeef, Here, merk op en doen dit. Vertoef tog nie om u ontwil, my God, want u naam is oor u stad en u volk uitgeroep. Wat 'n aangrypende gebed wat Daniel hier bid, wat hy namens sy hele volk om vergifnis vra. Hoe lank terug is dit? 180 jaar omtrent, slag van Bloedrif, waar ons 'n gelofte gedoen het aan God. En kyk hoe gaan dit vandag met ons. Waar 'n volk gestaan het en bereid was om so iets te doen. As jy vandag so 'n gelofte wil aflê, ek weet nie wat jy aangedoen gaan word nie, jy gaan van haatspraak beskuldig word en allerhande sulke dinge. Maar dit is hoe toestande verander het. En
Hoekom tree ons nie in ons bid hierdie tipe gebed, ook oor ons volk en ons mense nie, want ons het dit bitter nodig. Ons volk het baie ver weggedwaal van die Here. Op 'n stadium was Pilanesberg die enigste dobbelplek in die land. Selfs Mosselbaai het 'n dobbelplek. Die hele wêreld is vol van hierdie plekke. As ons kyk na Lotto en die manier wat hy adverteer word, jy kan nou weer soveel miljoen wen en al hierdie goed. En dit is net wat dobbel aanbetref. Hoeveel kinders word nie buite die eg gebore nie? Hoeveel huwelike misluk nie in ons land? Al hierdie dinge gebeur. Suid-Afrika het nou die dag weer die rekord gekry. Ons het die hoogste drankverbruik in die wêreld. Met ander woorde, hier by ons kan dit nie anders stel, suip die mense die meeste. En dan word dit half trots gesê. En dit is die dinge wat in hierdie land gebeur. En dit is waarvoor ons moet bid en vra dat dit verander. Daar was nou nog een en ek kan nie onthou, dit was drank en nog iets is ons die hoogste. Ja, en die ander een, maar dit is nou weer 'n ander ding waar ons dit gewen het. Ons is die land met die meeste depressie in die hele wêreld. Nou, hoe kan dit met jou goed gaan, dat jy wegkom van depressie as jy nie jou lewe vir Christus gee? Want dit is die enigste hoop wat ons kan hê. Goed, Daniël se gebed is 'n model vir ons eie gebede. Hy bely die skuld van sy volk en verhoog die naam van God. Hy besef dat Israel die skuld moet dra. Nog iets van ons samelewing, ons is so geneig om die skuld op iemand anders te gee. Soos Adam wat eintlik vir God die skuld gee. Dis daai vrou wat U my gegee het wat gemaak het dat ek gesondig het. En dit is die manier waarop jy moet self man wees en aanvaar dat jy die een is wat verkeerd gedoen het. Hulle het gesondig en God die regverdige het gestraf. Net God kan die vergifnis gee. Goed, hier kom ons nou weer by dit wat ek net genoem het van die koms verhaas. Sodoende word die volheid van die heidene bereik, Romeine 11 vers 25. En die oomblik as dit gebeur, gaan God die gedeeltelike verhardheid wat hy oor Israel laat kom het, verwyder. So dan kan Israel tot inkeer kom en alles kan plaasvind. Hierdie versnelling van gebeure kry ons deur in gebed die Here te smeek om sy koms te verhaas. Openbaring 22 vers 20. Hy bely dat die straf, die afgebreekte mure, die afgebrande huise, paleise, tempel, as ook die wegvoering van die inwoners, die aangewese straf vir hulle was. Dit alles wat ons daar in vers 13 lees. Daarom pleit hy dat hulle sal ophou met hulle sondes en in gebed tot God terugkeer. Met ander woorde, so net het net nou gesê, ons moet evangelisasiewerk doen, maar ons moet ook bid dat mense weer sal terugkeer, want hoeveel mense het nie weggedwaal ook van die weg nie, dat hulle sal terugkeer en ook begin bid tot God, dat ons die getal dan daar kan kry. Daniël pleit dat God hulle sal teruglei soos hy hulle uit Egipte land uitgelei het en dat God se naam so verhoog kan word. En dit is die ander ding. Ons moet ook bid vir die inkeer wat hier in ons eie land moet kom, dat dit op so 'n manier plaasvind dat God die eer kry daarvan. Dit moenie gesê word hierdie kerk het nou wat is die term tog, slaan my brein heeltemal toe. Herlewing gehad. Ons moet dit landwyd bepleit, laat dit oral gebeur. Laat die eer nie na iemand toe kom nie. Die eer moet na God gaan. Dit is God wat dit vir ons moet gee. Goed, ons gaan aan by vers 20. Terwyl ek nog spreek en bid en my sonde en die sonde van my volk Israel bely en my smeking voor die aangesig van die Here, my God neerwerp, terwille van die heilige berg van my God. Terwyl ek nog spreek in gebed, het die man Gabriël wat ek uitgeput van vermoeienis 'n vorige keer in 'n gesig gesien het na my gekom omtrent die tyd van die aandspysoffer. Nou die aandspysoffer was blykbaar hier by 3 uur die middag gewees. Dit is wat vir ons wys dat dit 'n ander tyd is waarop Daniël gebid het. Dit was nie een van sy gewone gebede nie. Maar luister na hierdie gebedsverhoring. Hy's nog besig om te bid, toe kom Gabriël na hom toe. So dit is nie dat daar 'n verskriklike tydsverloop is. Dit is dadelik deur na God toe. Jesaja 65 vers 24 vertel vir ons, en voordat hulle roep sal ek antwoord, terwyl hulle nog spreek verhoor ek. Met ander woorde, ons gaan so baie keer in 'n gebed en vra vir God, laat dit gebeur. Ons moet die oortuiging in ons harte hê, ons moet die geloof hê, dat terwyl ons nog vra, ons gebede al verhoor gaan. En hy het my onderrig en my gespreek en gesê, Daniël, nou het ek heen gegaan om jou insig te gee. By die begin van jou smeking het 'n woord uitgegaan en ek het gekom om dit mee te deel,
want jy is 'n geliefde man. Gee dan ag op die woord en verstaan die gesig. En nou kom ons by die profesie waaroor ons eintlik vandag wil praat. 70 7-talle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Hierso gaan ek sommer so tussenin al onderbreek. 'n 7-tal is 'n tydsverloop van 7 jaar. En dit is 7 profetiese jare, dis 'n jaar wat uit 360 dae bestaan. So, daar gaan 70 7 jare wees wat oor die volk uitgespreek is. En hierdie is tot 'n mate amper ook 'n verdoemenis, want dit beteken Israel het net daai 70 maal 7 jaar om te bestaan. Daarna bestaan Israel nie meer. Dit is waarop dit neerkom. Om die goddeloosheid te volëindig en om die maat van sondes vol te maak en om die ongeregtigheid te versoen en om die ewige geregtigheid aan te bring en om die gesig en die profeet te beseël en om wat hoogheilig is te sal. Hierdie is 'n verskriklike moeilike teks en as 'n mens kyk na jou kommentare, verskil hulle verskriklik baie. Hierdie om die goddeloosheid te volëindig en die maat van sondes vol te maak, kry ek nie 'n aanvaarbare verklaring in enige een van die kommentare. Lees jy die een, dan klink dit goed, dan lees jy die volgende een wat die teenoorgestelde sê en dan klink dit ook goed. So ek kan nie hier met 'n oplossing kom van wat dit presies beteken nie. So nou gaan die uitsprake oor Daniël, sy volk en die heilige stad. God verklaar dat hy hierdie periode vir Israel gee om spesifieke dinge te doen. Goed, ons het al hierdie gesê, ons sien terloops hierdie dat dit 'n periode van 7 jaar is in Genesis 29 vers 27 kom ons dit teë. So daar word 70 weke, 490 jaar aan Israel gegee waarin hulle alles moet klaarmaak. Die eerste 7 talle, met ander woorde die eerste 49 jaar, was gewees om Jerusalem fisies reg te maak. En dit is waar Esra en Nehemia inkom, wat hulle teruggegaan het en hulle het begin om Israel op te bou. So dit was die eerste gedeelte. Die 70 jaar word in 3 tydperke ingedeel. Ons gaan dit nou in die volgende vers teekom. Eers 7 jaar, dan 62 jaar, 7 7-talle, 62 7-talle en weer 'n enkele 7-tal. Dan die volgende 62 7-talle moet daar 'n geestelike verandering in Israel in. Ons gaan nou verder daarna kyk. Die goddeloosheid wat volëindig moet word, dui nie op die bewusmaking van sonde deur die evangelie nie, maar God gee sy plan van wat aan die einde moet gebeur. 'n Totale nuwe orde, en hier verwys ek nie na die anti-Christus nuwe orde nie, gaan op die aarde geskep word, waar die mense rebellie teen God gaan verdwyn. Dit was die naaste wat ek kan kom aan hierdie volëinding van die goddeloosheid, want ons kry 1000 jaar waarin Christus self gaan regeer op aarde, waar die duiwel gebind gaan wees en waar daar basies nie sonde gaan wees nie. So dit lyk vir my die heel moontlikste dat dit dui op daardie tydperk. Ek kon nie 'n ander verduideliking kry wat nader is nie. In daardie tydperk sal daar geen sonde meer op aarde wees nie, so dis die maat van sonde wat volgemaak is, en die ongeregtigheid is reeds aan die kruis versoen. So die ewige geregtigheid stel Jesus in met die 1000-jarige vrederyk, maar dit stop nie aan die einde daarvan nie, dit duur vir ewig voort. Net aan die einde van die millennium gaan die duiwel vir 'n kort tydjie losgelaat word. Hy gaan weer 'n klomp nasies verlei. Dan word hulle veroordeel, in die hel ingegooi, en dan is dit die ewige geregtigheid. Dan gaan daar glad nie meer so iets wees nie. So die gesig in die profeet word beseël deur Jesus se regering. Die salwing van wat hoogheilig is, dui daarop dat daarvan iets gepraat word, nie van 'n mens nie. En daar word algemeen aanvaar dat dit dui op die tempel wat beskryf word in Esegiel 40 tot 44. En hierdie tempel, nou moet ek 'n klomp goed so uit verskillende plekke bymekaar bring. Dit is die 4de tempel. Die eerste tempel was die tempel van Salomo. Die tweede tempel, die tempel van Herodes. Die derde tempel is die een wat die anti-kris gaan bou tydens die groot verdrukking. Die 4de tempel gaan baie kort daarna gebou word en hy gaan buitekant Jerusalem, is blykbaar iets soos 25 km van Jerusalem af wat hy gebou gaan word. Sy beskrywings is in Esegiel. Dit is 'n tempel wat nie 'n allerheiligste gaan hê, daar gaan nie 'n gordyn wees en die ark gaan ook nie in hom wees nie, want Jesus gaan uit hom uit teruggee. So dit is die 4de tempel waarvan hier gepraat word, en dit is dan die plek wat hoogheilig gaan wees
volgens die kommentare wat ek gesien het. Nee, dit was lank voor Herodes. Daardie tempel is herbou. Dis deur Esra en Nehemia. Ek kan nooit onthou watter een het Jerusalem en watter een het die tempel herbou nie. Dit is die tempel is toe herbou, maar dit was 'n meer armoedige tempel. En daardie tempel is toe tussen die Ou en die Nuwe Testament is hy ontheilig deur Antiochus Epiphanes en toe het die Makkabeërs broers hom weer heringestel. Dis die gedeelte wat ons verlede week oor gesels het. Maar almal was mos nou nie hier nie, party het rondgeloop. En toe is die tempel nou weer geheilig en toe Herodes koning word, het hy baie aandag aan die tempel gegee en hy het weer 'n klomp goud en goed ingesit en daarom praat hulle, hy was eintlik teen die einde van die tempel eers daar, maar hy het hom toe mooi gemaak en daarom praat hulle van Herodes se tempel, al was hy eintlik teen die einde van die tempel eers daar. Ja, goed, die rebellie teen God eindig nie met die aanvang van die vrederyk nie, maar met die einde. Ons het nou daaroor gesels. Hierdie geestelike dinge waaraan voldoen moet word, is bepaald nie afgehandel nie. Kom ons kyk nou vinnig weer terug. Hulle het 7 tydperke gehad, 49 jaar om Jerusalem te herbou. Dit het hulle gedoen. Toe het hulle 62 maal 7 jaar gehad om geestelik te herstel. Hulle moes so herstel het dat hulle Jesus kon aanvaar as Messia. So hulle het misluk met hierdie tweede periode. En toe stop God die klok. En toe tree die periode in waarin ons nou leef, die periode wat bekend staan as die genade tydperk. So ons is nou in die genade tydperk, toe is daar uitgereik na die heidene nasies, waarvoor ons baie dankbaar kan wees, want so is ons bereid. En nou wag ons op die laaste 7 jaar, die enkele 7-tal wat nog oor is. Dit is die groot verdrukking en dit is waarom die doel van die groot verdrukking is om Israel tot inkeer te bring. Die 62 tydperke was nie genoeg nie, nou moet hulle in een tydperk in 7 jaar en daarom gaan hulle gestraf word in daai tyd. En wag tot ons begin met Openbaring, hulle gaan gestraf. Dis 'n lelike tyd wat voor lê. Sy hele doel is dat Israel tot inkeer moet kom, want aan die einde van die groot verdrukking word die hele volk, as 'n volk, kom hulle tot bekering. Maar 2/3 van hulle sterf in die proses. Die derde wat oorbly gaan tot bekering kom. Daar gaan mense ook tot bekering kom tydens die groot verdrukking, maar daarso feitelik die oomblik as jy tot bekering kom, verloor jy jou kop. So dit gaan 'n baie moeilike tyd wees, maar wag vir Openbaring. Nee, net meer as 7 jaar. Goed, so ons sien dat hierdie 70 7-talle is nog nie voltooi nie. 69 van hulle is voltooi. Hierdie laaste week van Israel lê nog voor en dit moet nog kom. Goed, die vers eindig met die woorde dat die gesig en die profeet beseël moet word en dat wat hoogheilig is gesalf moet word. Dit beteken nie dat die gesig wat hy gesien het geheim is, laat dit verseël moet word soos die boekrol wat Daniël moes verseël nie. Maar met hierdie verseëling bedoel hulle eintlik dit moet openbaar word dat die mensdom dit weet. En daar is verskriklik baie tekste wat ons daarna wys van hoe dit openbaar moet word. Goed, ek het net nou gesê die gesalfde wys op die tempel, maar die bewoording, veral as jy gaan kyk na die Hebreëse bewoording, dan dui dit op 'n ding, nie op 'n mens nie. Maar baie kommentare sê ook dat dit Jesus is die Messias wat gesalf moet word. Maar so die Hebreëus stem nie heeltemal daarmee ooreen nie. Vers 25, nou moet jy weet en verstaan, van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot 'n gesalfde, 'n vors, is 7 7-talle. En 62 7-talle lank sal dit herstel en opgebou word met pleine en slote, maar in tye van benoudheid. So daar die eerste 7 7-talle waarin Jerusalem herbou is. Maar net 'n basiese herbouing dat hy weer bewoonbaar is. Die volgende 62 was dan die voorbereiding op Jesus wat moet kom. Die stad is uitgebrei, daar het meer dinge is gebou in die stad, maar dit is in tye van benoudheid. Israel het gereeld aanvalle ontvang terwyl hulle besig was met die opbou daar. En die groot ding om op te let is vandat die woord uitgaan dat Jerusalem herstel moet word. Die ander ding is die klem val op die herstel van Jerusalem, nie op die herbou van die tempel nie. So die tyd het nie begin toe Kores die bevel uitgevaardig het, volgens Esra 1 vers 1 nie. Ook nie die bevel van Darius in Esra 6 of Artasasta in Esra 7:7
oor die tempel nie. So, as ons kyk na die bewoording, dan sien ons die bevel om Jerusalem te herbou is gegee deur Artasasta in die 20ste jaar van sy regering, Nehemia 2 vers 1. So dit is waar die bevel uitgaan om Jerusalem te herbou. En hy het in 465 voor Christus begin regeer, is op die eerste dag van Nisan uitgevaardig, so as ons dit dan omskakel, ons trek die 21 af daar, dan is dit 14 Maart 445 voor Christus, wat die bevel toe uitgevaardig is, om te begin om te herbou. Dan vers 26, en na die 62 7-talle sal 'n gesalfde uitgeroei word, maar sonder iets vir hom, en die volk van 'n vors wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes, maar sy einde sal met oorstroming wees, en tot die einde toe sal dit oorlog wees, vasbeslote verwoestings. Soos ek sê, hierdie is 'n baie moeilike gedeelte. Die gesalfde wat uitgeroei moet word, is Jesus, wat gekruisig moet word. Sonder iets vir hom, hy het die disippels en 'n klompie ander mense het tot bekering gekom in daardie tyd, maar eintlik na sy dood het die groot bekerings, die 3000 het eers met die uitstorting van die Heilige Gees tot bekering gekom. So Jesus het gekom, maar daar staan sonder iets vir hom, so daar was nie baie arbeid of vrug op sy arbeid terwyl hy op aarde was nie. Maar dan sal die stad en die heiligdom verwoes word. Eerstens is Jesus self gekruisig, en toe 40 jaar later is die tempel verwoes en die hele Jerusalem is verwoes. Die volk van 'n vors wat sal kom, dit is die Romeinse volk wat ingekom het onder Vespasianus, en hulle het toe die hele plek verwoes. Goed, hierdie gedeelte het ons oor gesels in daardie een ook. Goed, die ou wat hierdie goed uitgewerk het, is Anderson in Engeland. Hy was by Scotland Yard betrokke gewees sy lewe lang, maar hy het op 19-jarige ouderdom tot bekering gekom tydens die Ierse herlewing, en die boek Daniel het hom altyd geïnteresseer. Toe het hy 'n boek geskryf, The Coming Prince, en baie mense vertolk die naam van die boek verkeerd. Hulle dink hy het geskryf oor Jesus, hy het geskryf oor die Antichrist. Die Coming Prince waaroor hy skryf is die Antichrist, want sy hele boek is daarop gemik, en hy is die een wat toe uitgewerk het, want niemand het verstaan hoe werk hierdie dae, niks pas in nie. En hy het toe uitgewerk dat dit die 360 dae jare is. En toe hy die somme doen, toe het hy uitgekom by die volgende. Laat ons eers vers 27, hierdie skyfie het ek al vir julle gewys, en hy sal 1 week lank met 'n baie 'n sterk verbond sluit, en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou, en op die vleuel van gruwel sal daar 'n verwoester wees, en wel tot aan die einde, en wat vasbesluit is oor wat woes is, uitgestort word. Weer net so moeilike vers. So kom ons kry jy goed in perspektief. As ons kyk na die tye wat daar is, rooi lyk nou nie baie duidelik hier nie, daar is 'n gebeurtenis, die bevel gaan uit dat Jerusalem herbou moet word, dan sal daar 7 7-talle verbygaan, dan eindig daardie periode, dan is dit 62 7-talle, dan is dit die hoogheilige wat afgesny gaan word. So dit is dan wanneer Jesus gekruisig moet word. Daardie het ons net nou gesien was op 14 Maart 445 voor Christus. Jesus is gekruisig op die 6de April 32 na Christus. Hoe weet ons dit? So 'n paar jaar terug. Ja. Hoe kan ons hierdie datums weet? NASA gee vir ons al hierdie datum. Al jou Israeliese feeste is gekoppel aan die maan. En as jy gaan kyk, wat was die stand van die maan? Wanneer moes dit Paasfees gewees het? Dan sien ons dat dit die Vrydag was waarop Jesus gekruisig moet wees. So ons kan presies die dae sien, maar 32 na Christus. Want Jesus het 4 Pasgas, as ons kyk na die Bybel, word daar van 4 Pasgas gepraat, en die eerste een word gekoppel aan 'n koningskap. So daaruit kan ons 'n jaar kry. So Jesus is 32 na Christus as hy gekruisig. Dan breek hier 'n volgende periode aan wat ons nie weet hoe lank hy is nie. Dan is daar weer 'n gebeurtenis, en dan kom die laaste week, en dan is die werklike wederkoms. Soos ons dit nou als op 'n kaart gooi. Nou kyk ons na die periode tussen dit en dit, en ons sien dat dit 173880 dae is. En as ons nou die sommetjie maak, 7 plus 62 is 69, maal 7, en ons gaan dit maal 360, is dit die antwoord. Het julle almal hom so uitgewerk?
So, dit is die hoeveelheid dae wat daar verloop het van dit, maar dis nie tot by die kruisiging nie. Dit is tot die dag wat Jesus Jerusalem ingery het, toe hy buitekant die stad gestaan het en geween het oor die stad en die stad ingery het. Hoekom is dit die datum wat belangrik is? Jesus het dwars deur sy hele bediening altyd gesê, as hy iemand gesond gemaak het, moenie vir die mense sê dis ek. En toe hy inry in die stad, toe het hy vir die eerste keer erken dat hy die koning van die Jode is. En hy het gesê, as hierdie mense dit nie uitroep, sal die klippe dit uitroep. Met ander woorde, dis die eerste keer wat Jesus verhef was tot koningskap. En dit is van daardie dag tot hy Jerusalem ingery het, en dit is die dag voor hy gekruisig is. Daai laaste goed het baie vinnig gebeur. So dit is presies op die dag wat daar voorspel is deur Daniël, is hierdie profesie vervul. Daar ontbreek 'n paar plekkies, hy's nie mooi genoeg beskryf nie. Volgende week. Goed, so ons het hierdie tye. So daar het ons die tye, daar is ons onbekende faktor. So kom ons kyk nou hier. Jesus se bediening begin in die 15de jaar van Tiberius. Ek het ons gesê dis gekoppel aan 'n koning. In Tiberius se regering begin in 14 na Christus. Dis begin sy bediening op 29 na Christus. Jesus het 4 Pasgas beleef tydens sy bediening, so in die jaar 29, 30, 31 en 32. Met 32 is hy toe gekruisig. Jesus se triomftog in Jerusalem was op 6 April, dan is 7 April is dan die dag waarop hy gekruisig is. Want dis 'n dag nadat hy in Jerusalem ingery het. So die vors word afgesny na 7 plus 62 7-talle, presies soos daar gesê is. En met Jesus se kruisiging tree die genadetydperk in. Met ander woorde, nou stop die klok basies vir Israel. Israel het hulle kans gehad. Hulle het die Messias nie aanvaar nie. Nou word uitgereik na die heidene nasies. En nou, as hierdie klok weer begin klop daarso, is dit om hierdie laaste 7 jaar vir Israel aan te. En dan moet hulle in die 7 jaar moet hulle tot bekering kom. Goed, so is net as 'n mens hierdie goed uitwerk, daar's al die sommetjies om by die 173880 daar uit te kom. En as jy ook na ons Gregoriaanse kalender gaan, en jy vat die hoeveelheid jare met 365 dae per jaar, daar was nie 'n jaar 0 nie. Jy het van 1 voor Christus gespring na 1 na Christus. Daar was nie 'n jaar 0, as jy in die kalenders gaan kyk. Dan werk dit uit op 173740 dae. Maar nou het ons goed so skrikkeljare, so die skrikkeljare moet bygetel word, 116 skrikkeljare, en die periode van 14 Maart tot 6 April is nog 24 dae wat moet bygetel word, wat nie heel jare is nie. Dit bring ons ook by 173880 dae uit. Presies dieselfde. So of ons die ou kalender of die nuwe kalender gebruik, ons kom op dieselfde punt uit. Goed, dit bring ons by die laaste periode wat ons in die laaste vers van lees. Ons sien daar dat daar 'n verbond gesluit gaan word tussen baie en Israel. En ongelukkig is ons mislei deur die woord wat in ons Bybel en ook in die King James Bybel staan. Daar staan die verbond word gesluit. Maar as jy teruggaan na die Hebreëus, staan daar die verbond word versterk. So ons, en as jy kyk na flieks soos Left Behind, gaan dit elke keer oor die verbondsluiting. So dit is heel moontlik dat daar 'n verbond gaan bestaan, maar hierdie verbond gaan versterk word, want dit is wat die woord eintlik beteken. So as Trump vrede bring in die Midde-Ooste, beteken dit nie dis die verbond wat gesluit. Die verbond gaan versterk, en die versterking kan iets wees soos om die tempel te laat bou of so. So ons moet versigtig wees, en hoe meer ek met hierdie goed, hoe meer wens ek was Hebreëus en Grieks sprekend, dat ek kan verstaan wat aangaan. Want dis so baie kere wat dit moeilik is om 'n woord te vertaal. En 'n woord kom nie tot sy werklike uiting as jy hom dan vertaal het. So eerstens gaan daai verbond versterk word. Die oomblik as die verbond versterk word, gaan Israel 'n man aanvaar. Die ou wat hierdie ding teweeggebring het, gaan Israel dan aanvaar as hulle Messias. En ons ken hom as die Antichrist. Dis die man in Openbaring 6 wat aangery kom op die wit perd. Hy gee 'n skyn van vrede. Israel gaan hom aanvaar, en aanvanklik gaan dit pragtig lyk. Hy herbou die tempel, daar's vrede, mense is in harmonie met mekaar. Hy gaan selfs toelaat dat daar weer offerhandes ingestel word. En nou kom ons by die interessantheid. Oom Reinie het voor die diens vir my gevra oor die Antichrist.
nie die anti-kris nie, die valse profeet. Ek het nog al die jare gedink dit gaan die paus wees. En toe kom ek nou in Openbaring 13 en ek lees, die valse profeet kom uit die aarde. En die aarde stel Israel voor. So die valse profeet moet 'n Israeliet wees, 'n Jood wees. Ja, maar die anti-kris gaan 'n Romein wees. Hy moet uit die Romeinse ryk kom. Hy kom uit die see, uit die heidene nasies uit. Dit is die valse profeet, as mens nou mooi veral Openbaring 13 lees, die valse profeet plavei eintlik die weg vir hom om oor te neem. Vertel vir almal hoe goed is hierdie ou, hy het basies gesterf en hy het die dood uit opgestaan, so dis julle Messias. En daai ou is 'n Jood en die Jood vertel dit vir hulle en dan gaan hulle dit glo. So dit is iets wat ek nog altyd anders vertolk het. Ek kan nie wag dat ons by Openbaring uitkom nie. Ja, ons sal moet sien daar. Na 3,5 jaar gaan hy hierdie offerhandes laat ophou. En op daai tydstip gaan hy die tempel ontheilig. En dit wat ons hier bespreek het, ek het 3-4 weke terug vir julle 'n beeldjie gewys, 'n robot wat kan praat met AI, kunsmatige intelligensie. Die Hindus het nou in van hulle tempels van daardie goed wat met jou praat, die mense kniel neer voor hierdie robot en die robot, hulle kan vra oor hulle geloof en hier met hierdie kunsmatige intelligensie antwoord daai robot hulle. Hierdie wat hulle nou maak is werklike beelde, dit lyk soos 'n mens, beweeg soos 'n mens als. So die tegnologie is daar dat hierdie goed kan gebeur. So wat ons hier leer in Daniël 9, gee hy vir ons absoluut die eindtyd gebeure. Vertel hy vir ons wat in die groot verdrukking gaan gebeur. Ongelukkig is dit in een versie saamgevoeg. So dit is 'n bietjie moeilik om alles daar uit te haal, maar ons het alles daar. So in Daniël 9, as ons hom kan saamvat, die hoofding wat vir ons moet uitstaan is gebedsverhoring. As jy na God gaan in nederigheid, sal hy aan jou smeking gehoor gee. En dit is die groot ding wat ons moet onthou. Ons kan met enige probleem, dit wat Dominee vanoggend ook gepreek het. Maak nie saak hoe groot die droogte by jou is, maak nie saak wat jou probleem is nie. Jy kan na God gaan en hy sal jou help daarmee. Alles word vernietig aan die einde van die 1000-jarige vrederyk, die hemel en die aarde, alles word vernietig, so ek aanvaar, hy gaan saam met dit vernietig word. En die groot ding van daai tempel gaan nie wees vir aanbidding nie. Daardie tempel gaan 'n opleidingsentrum wees, om mense te leer van God. Ja, kyk, Herodes was basies 'n Jood. Die Romeine het hom aangestel om te heers oor die ander, omdat hy Jode bloed in hom gehad. Ek is nie presies seker nie, maar hy was ook, as ek dit reg het, was hy ook getroud met die hoëpriester se suster. So daar was ook nog so Caiaphas se suster. Dit kan wees, maar soos ek sê, daar's nog ander familieverbande ook wat hom gekoppel het met hulle. En omdat hy as heerser daar was, hy wou vrede gehad, het hy gedink as hy die tempel mooi maak, gaan die Jode hom 100... Hemelvader, baie dankie vir u genade, baie dankie vir u woord wat u vir ons gegee het, baie dankie vir die profesieë wat daarin opgeteken staan, en Here, baie dankie vir hierdie laaste 3 versies van Daniël 9, wat vir ons presies voorspel wat in die toekoms op ons wag. Maar Here, gee dat ons hierdie kennis sal gebruik om ander mense bewus te maak daarvan dat u koms voor die deur is, dat hulle gereed moet wees om u te ontmoet, en dat elkeen van ons sal seker maak dat ons lewe met u reg is. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.